Van wat ek kan onthou, is ek absoluut mal oor kinders. En my hele lewe was nog altyd, was ek gemoed met kinders. En dis was my so wonderlik lekker is. Ek wou 'n juffrou word. Ek het toe nooit skool gehou nie. Ek het wel vir 'n juffrou gaan studeer, maar nie skool gehou nie. Maar op die ou einde het ek die hele land se kinders vermaak met my televisiewerk en met my liedjies en om nou ook weer betrokke te wees by kinders. Ek dink ek sal maar altyd by kinders betrokke wees, want ek dink dat kinders is ons toekoms en ons as ma's en vrouens, ons weet dit en daarom bou ons in ons kinders in en ons sorg dat hulle gesond eet, dat hulle fisiek gesond kan wees en ook geestelik kan groei deur van vroeg af al vir hulle die verhaal van Jesus te vertel. Helpende Hand is nou al in sy 9de jaar van sy vlaggenskap projek en dit is die skooltassie projek, 'n wonderlike projek waar 5000 graadeentjies van hoofsaaklik behoeftige gesinne gehelp word om 'n skooltassie te kry met al hulle hele jaar se benodigdhede daarin. Dit is so wonderlik, is so lekker elke kind so 'n tassie kan kry, want wie wil nou sonder sy tassie in sy inkleerboek, in sy potlode en alle skool toe gaan? Dit is vir my 'n baie groot voorreg om deel te wees van hierdie wonderlike projek. Want om vir elke kind, elke graadeentjie wat hierdie jaar skool toe gaan, 'n pragtige Bybelboek te gee, 52 mooiste Bybelstories. Ag, wat 'n wonderlike ding, wat 'n wonderlike projek om by betrokke te wees. Die 52 mooiste Bybelstories is nie net 'n boek met verhale nie, maar dit het 52 stories in van baie bekende mense in die Bybel, die Ou en die Nuwe Testament, maar by dit alles kry elke kind ook nog 'n inkleerboek van al hierdie Bybelstories, so hy kan sommer so lees en skryf en inkleer terselfdertyd. En dan by dit nog is daar 'n bonus audio CD wat opgeneem is deur Janine van Niekerk. Julle ken haar almal van Radio Kansel Farm en sy vertel hierdie pragtige stories. So elke kind kan ook nog in die klaskamer daarna luister of in die aand kan mamma vir my CD opsit, dan kan hy sommer lekker luister of sommer net wanneer hy lus is om weer 'n Bybelstorie te hoor. Ag, dit is so maklik om 'n verskil te maak, alselfs net een kind se geestelike lewe. 'n Graadeentjie wat skool toe gaan en wat so 'n pragtige Bybelboek, 52 mooiste Bybelstories kan bekom. So al wat jy moet doen is SMS net Fines plus jou naam na 33282 en jy dan reeds 'n Bybelboek geskenk, een van hierdie pragtige storieboeke en jy gaan 'n groot verskil maak in een kind se geestelike lewe.